Goed, goeiemôre almal. Weer 'n keer, ons is vanoggend op die Sabbat met lesing 36 besig. Dis 16 April. Nog steeds die reeks die Laatreëns vir die Dogter van Sion Bruid. Vanoggend wyk ek so 'n bietjie af op die Sabbat en ek wil graag die gedeeltes wat ons gelees het tot nou wil ek saam met hierdie twee gedeeltes uit die Nuwe Openbaring bin. Dit is handel als oor dieselfde gebeurtenis, maar dit het vir ons nou meer innerlike waarde as wat dit gehad het voordat ons hierdie Laatreëns ontvang het en voordat ons veral die boek Yeshua die Gesalfde leer die weg na eenheid deur die liefde. En daardie boek het ons gebring in ons innerlike hemelse waarheidstoestand, waar ons nou almal wat erns gehad het, tussen die siel en die gees lewe staan. Party is besig om te begin daarmee, om oor te gaan in 'n geesteslewe, ander is al gedeeltelik besig, en daar is sekere heelwat wat ook al oorgegaan het, nog steeds in hulle liggame, maar nog nie verheerlik is nie. En dit is waarmee ons besig is, en dit is die innerlike wedergeboorte, want dit is wie die bruid is. Die bruid kan eers verenig met Yeshua om die geboorte te laat bewerk in haarself. En die wedergeboorte is die krag van die hemele en die toestand van waar jy nie meer gebonde is aan jou materiële liggaam en ander materie nie, nie gebonde is aan tyd nie en ook nie gebonde is aan ruimte nie. Vir ons in vorige jare het ons gedink dis onmoontlik, maar die beloftes is oral in die nuwe openbaring dat ons dit kan bereik. Dis niks anders as die bereiking van Yeshua, die geestelike verandering van sy liggaam in die grot nie. Hy het sy liggaam met sy eie gees, sy innerlike troostergees, het hy omvorm. En elke keer sê hy vir sy apostels, voordat hy gekruisig is, sy volgelinge, dat hulle dit nie nou kan verstaan nie, maar wanneer die trooster gekom het, die gees van waarheid, dan sal hulle in staat wees om dit te verstaan. Want die trooster was nog in gevangenskap ten tye van sy vleeskap. En die trooster was in haar oersentrum in sy hart teenwoordig. En nadat hy opgestaan het, 'n eteriese toestand bereik het, naamlik 'n hemelsgeestelike omvorming van sy liggaam, na geestelike substans toe, kon hy daardie gees aan ons skenk. En dit is die uitstorting van die vroeë reëns wat hulle ontvang het, 2000 jaar gelede, en ons wat nou 2000 jaar later die laatreëns ontvang volgens Joël 2. En hier is ons vanoggend besig met van die laatreëns wat aan Jakob Lorber gegee is. En dit is kom uit die groot evangelie van Johannes boek 5 hoofstuk 2 3 6. En nou hoef ons nie te sterf soos Yeshua om op te staan nie. Ons gaan deur die doop wat 'n teebeeld is van ons afgaan in die waters van die wêreld en dan staan ons op vir ewig in Yeshua. En ons moet net 'n verhouding met hom kweek waar hy ons alles is in die lewe, soos wat 'n bruidegom die alles is van 'n troue bruid. En dit is waarmee ons besig is in onsself en ook in ons volk. Kom ons lees hierdie gedeelte en dit gaan oor die verheerliking van Yeshua op die berg Tabor. Nou het ek so 'n bietjie gelees oor die berg Tabor in die Ou Testament, want dit is nou 'n ander berg as die berg Sion wat ons in ons het, maar dit is ook 'n teebeeld of 'n sinnebeeld van wat binne in ons aangaan. In die tyd van Deborah die rigter, sien julle dat sy 'n teebeeld is van die moedergees, die trooster moeder wat aan die einde vir ons beskikbaar geword het deur Yeshua. In daardie tyd het sy haar generaal of aanvoerder opdrag gegee om te gaan oorlog maak teen 'n kananitiese leer. En hierdie klomp was geleer by die berg Tabor. En Israel het hulle verwoes en vernietig. En hulle het teruggeval.
En uiteindelik het nog 'n vrou met die naam van Jael. Jael beteken my El is ja is my El. En het sy hom hierdie leier het gaan slaap, sy het vir hom 'n bietjie dikmelk gegee. En toe hy slaap, het sy 'n houtpen gevat en 'n hamer en dit deur sy kop geslaan. En so het Israel oorwinning gekry. Dit alles moet ons innerlik trek dat Deborah, die gees, die trooster nou in ons tyd, want Deborah was daardie tyd 'n rigter en sy was die enigste vroue rigter. Nou is ons rigter die trooster gees wat in Yeshua is vir ons uitgestort, want Yeshua is nie hier nie. En hy sê vir ons, julle is nie weeskinders nie, want ek stuur vir julle die trooster. So sy is ons moeder hen, soos wat die skrif sê, hoe graag sal ek julle kykens onder my vlerke wil kry, maar julle wil my nie in gees en waarheid aanbid nie. Dit is staan in Matteus, ek kan nou nie die vers vir jou gee nie, maar dit is alle sinnebeelde wat ons na moet kyk, en Jael stel vir my die diensmeisies voor, wat ook in Spreuke van gepraat word, dat hy stuur sy 7 diensmeisies uit, om die huis te bou, en daardie diensmeisies is die engelgeeste, daardie kandelare wat brand in ons. Elke engelgees het 'n naam, soos het begin by Uriel, Raphael, Michael en al die ander wat ons nou al mee te doen gehad het. Hulle is die mannelike, maar hulle het 'n uitstralende sweer, net soos wat ons 'n uitstralende sweer het. En daardie uitstralende sweer vind plaas deur die vroulike van die engel in ons. En dit is die uitstraling wat ons 'n aura noem, terwyl die wiel wat draai is die mannelike gees. Maar alle engelgeeste is mannelik en vroulik in een. En so is Vader ook mannelik en vroulik in een, Yeshua mannelik en vroulik, en hy as die ewige liefde het vir ons die trooster gees van waarheid uitgestort. En sy kom nou in ons uitstralende siele sweer in, om ons voor te berei dat ons wit lig uitstraal, want as al 7 daardie kleure saamwerk in ons innerlike siel, dan stuur ons na die geeste sweer, stuur ons wit lig uit. En dan ontvang ons gees wat niks anderste as 'n druppel van die Vader gees in ons, ontvang daardie gees ons uitstralende sweer, verenig daarmee, en dit is die bruilof. Die bruilof is nie iets fisies daar buiten iewers in 'n groot saal of 'n paviljoen nie. Dit vind innerlik plaas. En hierdie hele verhaal van die berg Tabor se verheerliking van Yeshua, waar hy net 3 opgeneem het, saam met hom, nie die hele 12 nie. Net vir Petrus, vir Jakobus en vir Johannes. Hy het hulle opgevat. En daar het hulle ervaring gehad dat Moses en Elia aan hulle verskyn het. So ons eerste deel wat ons gaan lees in die Groot Johannes Evangelie is geskiedkundig, meer detail as wat in die Bybel staan. En die tweede gedeelte, die geestelike betekenis van die verheerliking, kom uit die boek Gawes van die Hemele, ook van Jakob Lorber, wat vir ons dan die geestelike, innerlike betekenis sal gee op hemelse waarheid, of in hemelse waarheid. Hoofstuk 2:3-6 van boek 5. Nou word die drietal weer wakker, die drietal is nou Petrus, Jakobus en Johannes, hulle is reeds op die berg, hulle staan van die grond af op en sien my, is Yeshua, Moses en Elia, sonder ligtende glans wat baie aangenaam vir hulle was. Hulle sien hulle nou net as mense, voorheen het hulle gesien as 'n verligtende glanswesens. Omdat hulle deur die te sterk lig van voorheen baie sterk verblind was. Hulle vertel hoe hulle in hulle droom met talle profete uit vroeëre tye gespreek het oor alle toestande van die lewe aan die ander kant. Presies asof hulle op aarde was en gehandel het en hulle was oor baie geheime sake voorgelig. En dit is ook die toestand van ons nou wat op 'n hoogte is, die berg Tabor.
Dit is 'n hoogte in jou innerlike geestelike lewe. Dis 'n toestand van geestelike ervarings. Ons kry ook hierdie ervarings in drome en boodskappers wat vir ons woord bring soos Daniël dit ontvang het in die voorafgaande 35 lesings. Hier het hulle dieselfde ontvang. Moses en Elia onderrig hulle nog verder oor die baie verskillende toestande in die groot hiernamaals. Die drietal was so verruk en geseën dat Petrus luid uitroep: "Meester, dit is goed om hier te wees. As u wil, sal ons hier drie hutte bou. Vir u een, vir Moses een en een vir Elia." Daarbo het ek in hakkies gesit dat Moses van die engelgees Uriel is en Elia is van die engelgees Michael en dat hulle die twee getuies is vir die Levitiese orde wat nog tot op hierdie stadium gegeld het. Eers met Yeshua se opstanding het 'n nuwe orde in werking getree waar die engelgeeste wat as getuies optree verander het en ons sal dit ook aan die einde van ons boodskap dan net bevestig. Maar hier verskyn Moses van die liefde en Elia van die krag aan hierdie drie. Hierdie drie hutte, drie huise stel dan die innerlike drie huise in elkeen van ons voor wat Petrus so met soveel ywer wil bou. Dit is die oorwinning oor die vlees, die oorwinning oor die siel en die oorwinning in die gees. Dit is die drie hutte wat dit voorstel. Dit stel ook in die breë voor die oorwinning oor natuurlike waarheid, geestelike waarheid en hemelse waarheid, waaruit al Vader se skrif bestaan. Die Bybel, Nuwe Openbaringe, profeseë wat ons lees, moet alles so aan mekaar gesit wees, anderste is dit nie sy woord nie. En dis iets wat Satan geen vermoë het om te doen nie. Hy kan nie drie vlakke van waarheid in een oordra aan die mens nie. Hy het daardie lig verloor. Sy boodskappe mag dalk op die oog af klink asof dit van Vader is. Maar as jy innerlik na dit gaan kyk, dan sal jy een ding sien wat ontbreek. En dit is die liefde. Daar is nie liefde in die boodskap nie. Die boodskap is net oordeel. Alhoewel Vader baie boodskappe vir ons gee waarin oordeel genoem word en baie sterk genoem word, is daar altyd die liefdes maar. As julle getrou bly aan my, dan sal ek julle seën. Soos byvoorbeeld Deuteronomium 28. Dis nie net vervloeking nie. Dit is seëning as jy gehoorsaam is en as jy in die liefde is, maar as jy die liefde verlaat, sal ek al hierdie dinge oor julle laat kom en dan luister hy dit. En dit het nou oor die hele wêreld gekom. En terwyl hulle nog vers 4 oor die bou van die hutte praat, word hulle plotseling deur 'n digte ligte wolk oorskadu sodat hulle bokant hulle geen haarbreedte meer verder iets kon sien en kon waarneem nie. Onthou 'n wolkkolom, ons het vanmôre gesing, hy sal kom op die wolke. En as iemand nog dink hy kom op die wolke soos iemand sit op 'n wolk soos 'n bootjie, dan is hy nog baie, baie diep. Nie eers 'n natuurlike waarheid nie, want dis nie wat die natuurlike waarheid sê nie. Yeshua kom in die wolkkolom wat 'n verborgenheid is, soos wat die gees by die berg Sinaï in 'n wolkkolom aan die volk verskyn het en voor dit vanaf die Rooi See tot by die Rooi See en deur die Rooi See as 'n wolkkolom voor hulle uitgegaan het. En hierdie wolkkolom wat nou hulle oorskadu is 'n afbeeling van die goddelike gees in ons tyd waarin Yeshua kom. Want die gees in die Sinaï tyd waarin Vader Yahweh die volk besoek het, sy naam was die gees van wysheid. Sy was die trooster van die ou Levitiese bedeling. Maar Yeshua kom in Johannes 14 tot 16 en hy sê: "Ek stuur vir julle vanaf die Vader 'n ander trooster." En dit is die gees van waarheid wat soos 'n wolkkolom nou aan ons verskyn het. En net aan sekere van sy kinders wat hom innig lief het en dien.
aan hulle wie se geestelike oog geopen is. En dit is hoekom die woord sê, elke oog sal hom sien. Elke geestelike oog wat geopen is, sal die trooster sien en kennis neem van die trooster. En dit is wat nou hier op die berg plaasvind. En kyk, 'n stem spreek uit die wolk. Kyk, dit is my geliefde seun in wie ek 'n welbehae het. En na hom moet julle luister. Omdat die drietal dit hoor soos 'n magtige rol van 'n sterk donderslag, skrik hulle geweldig en val op hulle knieë. Maar ek gaan dadelik na hulle toe, raak hulle aan en sê aan hulle, staan op en vrees nie. Nou, daar is genoeg skrif wat sê dat niemand nog die Vader se stem gehoor het nie. Dit staan in die Ou Testament en dit staan in die Nuwe Testament. En die volk kon in elk geval die stem wat uit die wolk kom by die berg Sinaï ook nie verdra nie. Nou as niemand nog die stem van die Vader gehoor het, wie se stem het nou hier gepraat? Wie anders kan sê, dit is my geliefde seun? Net die moeder kan dit sê. Want daar's nêrens gesê dat die moeder se stem nog nie gehoor is nie. Maar die Vader se stem kan die mens nie hoor en bly bestaan nie. Sy stem is so ongelooflik skrikwekkend, vreeslik, en vanuit sy geestes rein geregtigheid sweer, sal dit chaos op die aarde veroorsaak. Goed sal vernietig word. Maar in sy uitstralende sweer, sy vroulike, moederlike wese, kon daardie stem met ons praat. En dit is dieselfde stem wat met Moses gepraat het, praat nou met hulle op hierdie berg Tabor. En die berg Tabor stel weer eens die hoogste goddelike geestelike ontwikkelingsvlak waar hierdie drie nou verskyn of nou teenwoordig is. Maar kyk wat gebeur direk hierna. Nadat hy hulle sê, moenie bang wees nie. Vers 8. Toe hulle hierop hulle oë van die grond af opslaan, want hulle het afgekyk in nederigheid en vrees, sien hulle niemand meer nie. So Elia en Moses is nou weg. Net vir my, en het begin om hulle hewig te verbaas oor alles wat hulle gesien het en wat daar gebeur het. Die drietal wou my nog oor alles vra, veral oor die betekenis van alles wat hulle in hulle droom gesien het. Dit moes vir hulle 'n geweldige, skokkende ervaring gewees het. As ek sê skokkend nie, negatief skokkend nie, maar hier het hulle kontak met die hemele eers in die ligtende toestand en toe verskyn die engele of die twee getuies normaal voor hulle. En Yeshua ken hulle nou al as mens. En dan die stem uit die hemele wat ook soos 'n donderslag geklink het. En nou wil hulle vir Yeshua vra, wat het gebeur, wat is die goed wat hulle in die droom gesien het? En onthou, die hiernamaals is precies dit wat hulle oor gedroom het, in die toestand van na die dood, wat hulle moes deurgaan. Die apostels het dit allemaal deurgegaan. Maar ons, nou as bruid, is dit nie vir allemaal nodig om die dood deur te gaan nie. Ons kan die dood mis, deurdat ons ons omself kan omvorm deur die krag van Yeshua en dan in die hiernamaals beland sonder dat ons liggame in die graf hoef te kry. En dit is vir ons nou beskore, vir die eerste keer op aarde is dit vir die mens moontlik om na die oorkant toe te gaan, na die hiernamaals sonder om te sterf. Hou dit in gedagte. Maar Yeshua sê vers 9, dit alles wat julle nou wil weet, sal julle gees, wat eintlik my gees in julle is, aan julle self in julle siel openbaar. Dan sal julle die lewe in julle hê, want as ek dit nou vir julle sal verklaar, sal julle die verklaring in julle kennis opneem, en dan glo dat dit so is, omdat ek dit so vir julle verklaar het. Maar dan is julle nog lank nie in die volle waarheid nie, en wel omrede die verklaring nie julle eiendom is nie,
maar slegs van die een waar dit aan julle vanuit sy lewende skatte verklaar is, namelijk vanuit die Vader Gees. Maar wanneer julle apostels se Gees dit vir julle in julle siel sal openbaar, is die openbaring julle eiendom, en dan bevind julle julle eers in die volle waarheid. Die Gees echter, van wie ek sê dat hy julle Gees is, is ook my Gees in julle, en ook elkeen het van ons, het daar die Gees in ons. En hy ken alle dinge en verhoudings soos ek self, en kan julle in alle wysheid binne lei, maar nou is hy nog nie in julle gewek en volledig werksaam nie. Dit wil sê dat hy weliswaar op homself wel wakker en werksaam is, maar sy waakzaamheid en werke is vir julle, of skoon dit vir julle bestem is, nog iets vreemds, en iets wat julle nog nie eie is nie. Omdat julle siel nog nie suiwer genoeg is, om haar volledig met my Gees te verenig nie. So, omdat die Gees, die Trooster Gees van waarheid, nog nie uitgestort is nie, want Yeshua het nog nie opgestaan en dit beskikbaar, of haar beskikbaar gestel nie, kan hierdie apostels nog nie hierdie kennis ontvang nie, want dan sal dit nie hulle eie wees nie, maar nog steeds dit wat hulle gehoor het van Yeshua. En dit is waar ons 'n groot voordeel het, as wat die apostels gehad het voor die opstanding. Ons, alhoewel ons Yeshua nie kan sien nie, net soms baie keer in die gees, maar nie fisies soos hulle hom gesien het nie, sê hy toch, saliger is hulle, wat my nie gesien het en toch geglo het, as julle wat my gesien het en geglo het. En dit is die toestand wat ons dan 'n voorgee gee bo hulle voor die kruisiging. En dit is dat die Gees, die Trooster Gees, kom in ons siele, reinig die siel, wat niks anderste is as 'n bruidsrok wat ons aantrek, wat geen vlekke en geen skeure meer moet hê nie. En die bruidsrok bestaan uit die liefdeswerke van die Gees en die vlees. En dan in daardie bruidsrok raak dit dan moontlik om een te word met die manlike goddelike Gees in ons. Die Yeshua Gees, wie nou na sy opstanding sy eie huis hier op aarde oprig, namelijk wat ons noem die Nuwe Jerusalem op aarde, 'n nuwe stad. Maar dit is 'n stad van mense en elkeen van ons moet ons eie geestelike huis bou. Ons eie klipsteen moet ons bring om dit te lê bo op die mure van die Nuwe Jerusalem. En dit is die apostels. Nou vers 11 sê, maar eers wanneer ek na my lyding, wat aan julle bekend gemaak is, na my hemele opgevaar het, nou dit is dan in 'n ander ligdimensie, moet nie dink hy het hier opgevaar en hy hang rond tussen Mars en Jupiter of iewers nie. Hy het in 'n ander hoër frekwensie ligdimensie ingegaan, omdat sy liggaam verheerlik is, en vanuit daardie dimensie werk sy uitstraling in ons. En daardie uitstraling is die Trooster Gees wat uitgestort is en nou kragtig beskikbaar geraak het aan die eindtyd. Hy sê, dan sal ek die Heilige Gees van alle waarheid, dit is die waarheidsgees, die moeder Trooster, oor julle siel uitgiet en haar daarmee verenig. Sien julle die siel, die tussentoestand wat ons is, dis waar jou emosies en waar jou wese gehuisves is, is in jou siel. Dit is 'n toestand van tussen die vlees en die gees. Die vlees is jou omhulsel en die gees is jou innerlike krag wat deur jou bloed vloei, wat jou siel bevat. En die siel bestaan verder uit 7 kragtige energiewiele, wat ons nou baie goed behandel het in die boek Yeshua die Gesalfde leer die weg na eenheid deur die liefde. Beginnende onder met jou energiepunt in tussen jou bekkenbene, jou orde, dan jou wil, dan jou wysheid, dan in die hart, in die middel van jou wese, die geregtigheid, wat innerlike geregtigheid voorstel, en die erns om daarmee voort te gaan, en dan bokant toe in jou keel is dit die geduld, tussen jou wenkbrauwe is die liefdesgees wat uitstraal, dit is die innerlike oog wat geopen moet word,
en dan heel bo op jou kroon die barmhartigheidswiel. Dit is die sewe engele van die sewe gemeentes wat in ons werk. Dit is ook die sewe seels wat oopgemaak moet word in Openbaring. Dis ook die sewe bassyne wat blaas. En dit is ook die sewe bekers wat uitgegiet word aan die einde van die tyd. Vanuit elkeen van sy kinders hier op aarde, wat die omvorming deelagtig gaan wees, wanneer hulle dan in die geestelike dimensie verskyn, waar hulle dan een is met alle engele in die hemele. Maar omdat ons dan op Gilgal, wat hy opgerig het om hierdie werke te doen vanaf, omdat ons dan aardsgebonde en geestesgebonde is, ons is wesens wat dan leef op aarde in geestelike eteriese liggame, is ons dan hulle wat die lyding sal gee onder die gesag van Yeshua, net soos wat 'n getroue vrou alle opdragte van haar bruidegom sal gehoorsaam. En dit is wat die bruid moet doen. Dit is dan ook die nuwe Melchisedek orde wat opgerig word, wat 'n koning en priester orde sal wees van 144,000 mans en vrouens, wat dan uiteindelik sal heers oor die aarde en in die totale ewige oneindigheid op alle planete en sonne werksaam sal wees om alle gevalle siele terug te bring na die lig toe. En slegs op hierdie aarde het hy verskyn. Slegs op hierdie aarde het hy 'n leerskool opgerig en ons is nou in daardie leerskool om uiteindelik hierdie groot verlossingswerk saam met al die engele en ons gestorwe voorvaders en siele van regverdiges wat nou geestelik lig ontvang het, saam met hulle sal ons al hierdie werk doen as 'n eenheid. En dit is die oprigting van die nuwe Jerusalem op aarde. Dit begin in jou en my. En dan, as ons saam 'n groep mense is, dan vorm dit uiteindelik al die 144,000 wat op die 12 mure, 12,000 per muur gevestig sal word. Nou gaan ons na die geestelike betekenis van die verheerliking van ons Messias, en dit kom in die gawes van die hemel, hoofstuk 14, en ons lees vers 1. My verheerliking, my Yeshua se verheerliking op die berg Tabor, word deur baie met bewondering gelees, maar van uiters min mense verstaan en skrikwekkend baie het ook nie die vaagste idee wat alles agter hierdie verheerliking steek nie. Die oorsaak van sulke onverstandigheid lê soos altyd in die wêreld en sy verdeelde drie-eenigheid leerstelling. Want wie nie voluit glo aan die alleenige Seun wat volkome een is met die Vader, wat in hom is soos hy in die Vader, nes die Gees in die mens en die mens in die Gees, wat die hele mens deurdring en die eintlike mens self is. As iemand dit nie glo nie, dan is hy verdeeld in sy gemoed en is nes troebel water, waardeur geen ligstraal kan dring om die dieptes daarvan te verlig nie. Eenvoudig gestel, solank as wat jy in die drie eenigheids mannelike God, drie mans, een Vader, een Seun en dan 'n mannelike Heilige Gees, en dit sê die NG Kerk se belydenis geskrifte, solank jy daar is, is jou innerlike waters vertroebel en kan jy nie tot op die vlak kom waar jou gees en siel verenig en jy die wedergeboorte bereik nie. Slegs deur Yeshua alleenlik te sien, alleenlik na sy woorde te luister en dit te doen, wat dan onmiddellik 'n reaksie het dat die trooster gees in jou kom woning maak. Wanneer jy slegs na Yeshua luister, dan dryf die trooster gees jou. En dit is wie ons krag gee. En dit noem ons dan ons moeder trooster. Die uitstraling of die heerlikheid, die verheerliking van Yeshua, soos op die berg, was eintlik 'n wys van sy kragtige gees wat werksaam sal word aan die einde van die tyd en ook in die tyd van die apostels, maar nie so kragtig soos nou nie.
Maar sodat julle nie soos die troebel water van die wêreld sal wees nie, wat net aan die oppervlakte belig kan word en dis ook aan die oppervlakte blink soos 'n vergulde graf waarin egter niks anderste is as nag en dood nie, wil ek vir julle baie kortliks vir die bogenoemde verheerliking 'n klein liggie gee waardeur julle duidelik sal insien wat daar agter steek. Luister dus nou. Die berg Tabor versimboliseer die hoogste en gelyktydig die diepste erkenning of insig van God Elohim in gees en in waarheid. En ek wil dit nou vir ons tyd nog meer uitbrei. Die berg Tabor versimboliseer die lewende stene op die Gilgal klipwiel. Want met die voorafgaande inligting in 35 lesings wat Vader die Laatreëns genoem het, kan ek dit sê, want dit is wat hy vir ons gesê het, ek gaan hier vir julle die lig na die hemelryke toe oopmaak. Nie op 'n berg nie, maar op 'n wiel wat hy vir ons opgerig het, na voorbeeld van die wiel wat die eerste rigter, Joshua, wat dan ook in Hebreeus Joshua kan wees, want hy stel die een voor wat ons oor die Jordaan trek. Die diepste in erkenning in gees en in waarheid. En dit is wat Joshua sê, toe hy sê, hoe wil ek julle graag soos 'n hen haar kuikens onder my vlerke kry, o Jerusalem? Wanneer sal julle my in gees en waarheid aanbid? Want slegs as ons in gees en waarheid verkeer, dan sal ons die Trooster Gees sy uitstraling herken, dan is die wolk gelig op ons gemoed. Op hierdie berg van die allerhoogste erkenning bring ek net my lieflinge. Hoeveel keer het hy ons nie genoem sy lieflingskinders nie? Amper in elke profesie, my dogter van Sion, my Gilgal ligwiele, ligwiel kinders, my, dit is wie ons is, wanneer ons in sy orde leef en werk, dan is ons sy lieflinge. Petrus, Jakobus en Johannes was dit ten volle. Terselfde tyd stel hierdie drie ook elke mens voor, soos hy moet wees in die ware hemelse orde. Ons wat uit drie bestaan, moet ons inner, ons wese moet elkeen die vlak van Petrus, Jakobus en Johannes bereik het. Nou wat is die vlakke? Hier verduidelik hy dit. Petrus is die uiterlike mens, of die vleesmens, maar wat sy wese deur allerlei beproewinge heeltemal na binne gerig het. Kortliks kan ons net na Petrus se lewe kyk. Dis die ou wat sommer oor die skeid spring, in geloof, maar hy het nie heeltemal die volle krag van die geloof nie. Dis die man wat somme net sê, ek sal u nooit verloon nie, en toe verloon hy vir Joshua 3 keer. Dis die man wat 'n oor afgekap het in die tuin van Getsemane, want hy het gedink die meester is nie in staat om homself te beskerm nie. Dit is ook die een wat Joshua 3 keer vir hom sê, pas my skape op, laat my lammers wei, laat my skape wei, en ook vir hom sê, volg my. En waar hy dan ongelukkig was, maar hoekom sê hy dit nie vir die ander apostels? Toe sê Joshua, wat met hulle aangaan, wat het dit met jou te doen? En dit is alles wie ons is. Hoeveel keer is ons nie 'n Petrus in 'n dag nie? Elke keer wanneer ons uit die liefde beweeg, het ons weer 'n toestand bereik waar die haan kan kraai. Want Joshua het gesê, as die haan 3 keer gekraai het, sy my 3 keer verloon het. So, ons moet nie lach vir Petrus nie. Hoeveel keer dink ons, ons spring in hierdie situasie in, en dan val ons, amper verdrink ons in die see. Want ons geloof in Joshua is nie sterk genoeg nie. Al hierdie dinge wat met hom gebeur het, is ons vlees, wat ons deur beproewings moet lei, om daar uit te kom. Jakobus stel die siel van die mens voor, wat rein is en alles na die meeste rig, maar nog steeds saam met die uiterlike mens baie beproewinge moet deurstaan om die uiterlike mens heeltemal oor te haal om saam met hom
verenig in die gees onsterflik te word. En as ek hierdie stukkie lees, dan dink ek aan klein Jakobus, hy was 12 jaar oud. Hy het, was Yeshua se boetie, stiefbroer, en daar het een aand het die hele huisgesin, Miriam en Josef en al die ander seuns, hulle is na die stad toe, daar was 'n groot vertoning van ligwerke en allerhande dinge, en hy moes by die huis bly, en heeltyd hardloop hy venster toe. Heeltyd kyk hy na hierdie vleeslike bedrywighede in die stad, hierdie goed wat omtrek. En naderhand sê Yeshua vir hom, want hy, as hy daar staan, dan wieg hy nou nie vir Yeshua nie. Toe sê klein Yeshua vir hom, want hy kon al baie vroeg praat, besluit waar jy wil wees. Hier by my wiegie, om my aan die slaap te sis, of by die venster en verlang na die wêreldse dinge. En toe Jakobus baie vinnig by sy broer gaan staan. En dis wat Yeshua ook vir ons vraag. Koester Yeshua in jou, of kies die wêreld, maar albei kan ons nie hê nie. Baie belangrik wat hy daar gedoen het. Maar Johannes vers 4d stel die gees van die mens voor, wat volledig een is met my, dis my liefde, van watter disipel ek vir Petrus gesê het, hy leef. Wat beteken, net die gees leef, en wie hom nie deur sy gees laat vervolg, vang en deurdring nie, sal geen lewe hê nie, want slegs die gees is dit waarvan ek gesê het, dat hy vir ewig leef. Alhoewel jou siel ewig is, ook, kan siele ewig in die hel beland, in die dood, in die duister, maar dit is nie leef nie, die gees van Vader leef, en jou en my siel, moet in al 7 die siel vertakkings, moet ons een word met die gees, sodat ons wit lig kan word, en dan is ons op die Johannes vlak. So ons is nou, meeste van die mense wat erns het, is nou tussen die Jakobus en die Johannes vlak in onsself. En dit is dan wat noodsaaklik is, om die verheerliking op die berg van Yeshua te sien. Want slegs 'n verheerlikte bruid sal die verheerlikte Yeshua kan bevat en nie uitbrand en vernietig word nie. En daarom kom sy verheerliking of sy gees, sy uitstraling en vul ons siele met soveel lig. Onthou, elke lig verteenwoordig 'n eienskap van die gees. En daarom is die name so, orde, wil ensovoorts tot by liefde en barmhartigheid. En wanneer ons daardie eienskappe doen en nastreef en dit vanuit ons straal, dan raak ons geskik en kan ons met Yeshua verenig sonder dat ons skade gaan kry. En dit is dan die wolk wat oor ons gekom het, soos wat oor die 3 manne gekom het. En wat dan nou nie meer vir ons 'n wolk is nie, maar wat 'n openbaring is van die Trooster Moeder Gees. Want hy sê, as jy daai openbaring nie het nie, dan kan sy lig net skyn op jou oppervlak, want dis troebel onder, en dan weerkaats dit, soos wat dit in menige Christen, Israeliet ensovoorts se lewens is. Die lig kan nie inkom nie, want die gees van liefde is nie werksaam in die mense nie. Baie mense wat nie op die Gilgalwielis se innerlike kan gepenetreer word, in die ergste kerk, kan iemand wat liefdeswerke doen, kan die lig ontvang. En in die hoogste orde wat Vader opgerig het hier, die Gilgal ligwiel, kan iemand wat nie 'n lewende klip is nie, of 'n lewende vleeshart is wat omvorm het nie, hy 'n kliphart bly, dan kan die lig ook net van daardie klip af weerkaats. So, almal van ons moet sorg dat ons lewe, dat ons lig uitstraal. Dit alles, nou som hy op, beteken dat, soos wat ek die 3 op die berg gelei het, ek ooreenkomstig elke mens, en nou voeg ek in, vooral elkene wat al op die Gilgalwiel werkend is,
wat in sy drievoudige wese my aangewese orde handhaaf, op die berg van die ware lewendige erkenning van God kan lei, waar hy dan in die gevoel van sy hele wese sal uitroep, Meester, dit is goed om hier te wees, laat my toe om vir ewige woning op te rig, bestaande uit die drie hitte van liefde, wysheid en die mag uit beide. Dit is jou liggaam, siel en gees, en dit is dan ook die drie vlakke van waarheid, waarin hy ons nou lei in die hoogste vlak, die Johannes vlak, wat dan die vlak van hemelse liefde is, of hemelse openbaring. Maar dit stel ook voor liefde, wysheid en die mag uit beide. Want slegs wanneer die liefde en die wysheid verenig, kom die krag tevoorskyn. En die wysheid ontvang ons deur die waarheidsgees. Die trooster moeder lei ons na die moedergees van wysheid, die een wat in die Levitiese bedeling werksaam was in al die priesters. Dit is hoe dit gaan plaasvind. Vers 6, maar by hierdie erkenning kan nie geblei word nie, solank die drie hitte en ek, Moses en Elia nie volledig een geword het in die mens nie, of solank die liefde, die wysheid en die mag nie in sigself soos in een en nie in drie hitte opgeneem is nie. Daarom dat daar ook uit die wolk wat een beeld is van die allerhoogste hemelse erkenning, een stem verneem kon word. Hierdie alleen is my geliefde seun, vir hom alleen moet julle luister. En dit weet ons nou, is die gees van wysheid wat praat. Dieselfde gees wat met Moses gepraat het. Wat beteken? Hy, Yeshua, alleen is die enigste Elohim God. Nie in drie nie, maar in hom alleen moet julle woon, omdat julle die ewige lewe sal hê. Na die magtige deurdringing van die krag van Elohim, word die drie eers wakker en sien nou duidelik nie vir Moses en Elia nie en verneem ook geen ander stem meer nie, behalwe my en my woord. Maar laasgenoemde verbied hulle om iets van so erkentenis aan die wêreld te meld, alvorens alles nie voltooi was nie, of anders gestel alvorens die kruisiging en opstanding nie afgehandel was nie. Dit is in 'n nouer sin, alvorens ek nie in elke mens se hart na baie toetse en beproewinge van sy siel opgestaan het in alle mag en krag van die liefde en wysheid nie. En in die breë sin, totdat die wêreld nie die mens gekruisig en doodgemaak het en die gees in die mens opgestaan het en alvorens die mens nie daardeur 'n nuwe skepsel geword het volgens die orde soos aangewys deur Petrus, Jakobus en Johannes, kan hy nie op die berg van die diepste en hoogste erkenning van God en die ewige lewe gelei word nie. Wat dan eintlik beteken nie net na die opstanding nie, maar eers 50 dae na die opstanding. Want dit is toe die Pinkster uitstorting van die kragtige vroeë reëns op die 120 mense in die bovertrek van die herberg op hulle hoofde verskyn het. En dit is toe hulle verskillende kragte ontvang het. Hierdie dinge kon eers vir hulle oopgaan na daardie Pinkster uitstorting van die Gees. Hulle moes wag daarvoor. Maar ons, nou aan die einde van die tyd, het hy het al deur baie boodskappers, het hy vir ons gesê, dit is nou beskikbaar. Dit is die heilige betekenis van my tot dusver in geheimsinnigheid gehulde verheerliking op die berg Tabor. Daar bestaan natuurlik nog 'n baie wyer betekenis, waar daar deur Moses, Elia en veral deur my, en deur die stem uit die wolk, sowel as die drie disippels hoofleidings en ontwikkelingstydperke van die mensdom aangedui word. Hierdie kennis verskaf egter aan niemand die ewige lewe nie, nog minder die daarmee verweefde eindelose begrippe van tyd, ruimte, ewigheid, oneindigheid, lig, gees en bestaan nie. So as ons dit nou dan kan terugskou, was daar 'n tyd in die vroeë gemeente waar die gemeentes slegs vleeslik geopereer het, wat dan die vroeë Rooms-Katolieke tyd was, waar gemeentes dan ook vervolg was deur hierdie bose kerk, omdat hulle die fisiese sabbat gehou het en fisiese
opdragte van die skrif nagekom het. En dan het daar 'n tyd bestaan waar die sieletyd van die kerk bereik is, sekerlik na die hervorming, en die mens, die groot deel van ons blanke westerse bevolking, hulle losgemaak het van die Rooms-Katolieke kerk in 'n protestantse beweging in, maar ook daar was dit nie groot genoeg of sterk genoeg lig teenwoordig om die krag te ontvang van Vader, die Trooster Gees, want hulle het niks geweet daarvan. Inteendeel, die protestantedom het elke boek wat in die Bybel was, die oorspronklike Bybel van 323 na Messia, het hulle elke boek wat iets met die vroulike gees te doen gehad het, het hulle verwyder. Soos die wysheid van Salomo, die boek van Judith, die toevoegings van Esther, en dit was vir hulle tot aanstoot. Die boek van Sirach is 'n baie groot aanstoot gewees, veral Sirach 24 vers 18. Selfs in alle latere Griekse vertalings het daai vers nie voorgekom nie. Daar staan, maar ek is die moeder van alle wysheid. Ek is die apart gestelde moeder van alles en alle wysheid. En dit kon die kerk, die protestantse kerk, nie hanteer het nie, want waar pas dit nou in? In hulle dogma van drie manskap, drie seuns, drie manne God, wat hulle vir die volk verkoop het. Vers 9, maar soek vooral vir my, my ryk en my geregtigheid, wat die liefde is, dan sal alles anders as 'n gratis toedeling vir julle gegee word. Maar indien julle net die wysheid en haar krag soek, dan sal dit met julle gaan soos met hom wat sy talent begrawe het en het boonop nog van hom weggeneem is wat hy gehad het en sy aandeel die duisternis was. Beskou dit daarom baie diep indien julle 'n aandeel wil hê in die verheerliking. Amen. 'N Groot voorbeeld van een wat net die wysheid en die krag daarvan verlang het, was Salomo. En hy het die liefde nie nagestreef nie. En uiteindelik het Salomo, deur al sy verleidelike vrouens, het hy gesterf as 'n siek boemelaar op die hoeke van die strate. Gaan lees maar die testament van Salomo. Daar is so 'n apokriewe boek. Dit is omdat hy nie die liefde gesoek het nie, die Yeshua is. Ek wil net die oorgang van die twee bedelings, Levities na Melchisedek, net hier invoeg, wat dan vir jou wys wie die twee getuies aan die einde van die tyd is. Die tweede boodskap van Nikodemus, Henog en Elia, wat in die boek van herinnering is, hoofstuk 9. En terwyl hy Yeshua na die paradys gaan, en hy het nou al hierdie mense losgebreek uit die doderyk uit, neem hy Adam by die hand en gee hom en al die apartes oor aan die hoofboodskapper Michael. En toe hulle die poort van die paradys binnentree, ontmoet twee ou manne hulle, aan wie die apart gestelde vader sê, wie is julle wat die dood nie gesien het en in die doderyk nie neergedaal het nie, maar met julle liggame sowel as julle siele in die paradys woon? En een van hulle antwoord en sê, ek is Henog wat Jahwe behaag het en hierheen oorgeplaas is. En hierdie een is Elia die Tisbiet. En ons sal leef tot aan die einde van die wêreld, dis nou, hierdie tyd. Maar dan sal ons deur Jahwe gestuur word om die vals gesalfde teë te staan, die Antichrist. En ons sal deur hom doodgemaak word en na drie dae weer opstaan en weggeruk word in die wolkkolom om Elohim tegemoet te gaan. So daar vind 'n verskywing van die Moses-Elia bedeling plaas na 'n Henog-Elia bedeling. Moses is nog altyd teenwoordig, maar in die gees, en sal ons nooit verlaat nie. En dit is hoekom ons by die Gilgalwiel heel wat getuienisse het van mense wat Moses hier gesien het, of daar buite waar ons gebedsoffer bring, of in alle ander plekke waar Vader se
seëning en opdragte wat hy vir ons hier op die ligwiel gegee het, nagekom word. Baie dankie. Ek hoop